Jy kry taf en dan kry jy taai en daar is niks so taai soos 'n boer nie. Moereboer is groter as ooit, met 28 boere van reg oor die land. Hierdie boere word opgedeel in 2 spanne van 14 en elke span kry 'n hoofafrigter. Gemengde vegkuns vat 'n leeftyd om te bemeester. Hierdie boere het 6 maande. Op die 20ste September gaan hierdie 28 boere in 14 boeregevegte krag meet. En ons sal net een moereboer kampioen wees. Hierdie is Moereboer. In hierdie episode van Moereboer ontmoet ons boere die sterkste boer in die wêreld. Reino Nel is die wêreld se sterkste man en hy gaan hulle 'n bietjie touwys maak en vir hulle 'n paar uitdagings gee. Die boere gaan dan ook hulle spanwerk en hulle stamina toets by die Boershaker Boeresportdag. Ons is hier by die CIT weer, ons is nou hier vir 'n seminaar en Reino wat nou net die sterkman gewen het, kom bietjie vir ons van sy tegnieke goed wys om ons bietjie sterker te maak. Vandag is ek baie bevoorreg en dit is 'n groot trots en eer om vir julle ons gas vir vandag te verwelkom. Hy is die sterkste man op die planeet, Reino Nel. Die voorreg is myne, ek is 'n groot aanhanger van seisoen 1. Ek dink wat ons vandag gaan doen is ons gaan bietjie verskillende goed doen. Ons gaan kyk wie se grip is sterk. Ons gaan bietjie met sandsakke speel en dit is die eerste een waarop ons nou gaan fokus. So tegniek is hier baie belangrik. Eerste 'n kleiner sak. Julle sal sien vir die ligter gewig ouens, dis 'n ronde sak. As jy dan nou 'n ou is wat kom ons sê by 60-80 kg rond is en jy gaan met die sak wees. Die belangrikste ding eerste is ons gaan deadlift. So as jy afsak, kry jou hande lekker om. En die belangrike ding is squeeze dan. Kry jou pek om te werk. Laat jy nie als in jou bicep sit nie. So maak seker dat jy squeeze en jy staan op met hom soos 'n deadlift en dan gaan sit jy met hom. Die doel is om hom op by jou skouer te kry. So vat lekker onderdeur en explode op. So as jy hom bo kan kry, is dit die eerste wen. Maar die tweede een is as jy hom hierso het en jy gaan op en jy voel jy kan nie tot bo explode nie. Probeer hom wrestle tot hier en dan vat jy hom bietjie tot bo. En as jy bo is, kry jou hand weg en dan sal ons vir jou sê goeie lift. Okay, dan op die groter een, hier's nou weer 'n heel ander tegniek. So dieselfde ding is, kry jou voet bietjie onder dat jy lekker grip op hom het. As jy daar is, squeeze, kry hom tot hierso en dan vat jy een arm oor, een arm onder en dan skiet jy hom tot bo. Ja, ek weet nie, dit lyk as hy dit doen, dan lyk dit maklik, maar dit lyk nog steeds ook nie maklik nie. Jy gaan die sak opkry op jou skouer, ander hand moet weg wees. As jy kan staan met hom en jy het stabiliteit, gaan ek vir jou wys af. Kan jy hom los, dan is dit die ander ou se beurt. So gaan ons gaan tot die eerste ou dit nie meer kan doen nie. Jean-Pierre, Jannie. Martin en Christo. Chris Delport en Louis de Beer. Daniel Miller, Christo de Kok. Marinus Gous, Wintian Jansen van Vieren. Dani Visser, Jaco van die Kerk. Franco Kasselman. Babous.
Karel de Wien en Sias Greiling. Dirk de Jager en Gerrit Engelbrecht. Mark Kokkraf. Marlo van die Kerk. Junior Burger. Jan Hendrik Snyman. Wynand Alwyn Stein, Denys Snyman. Louis Grey. Bernard Erasmus. Fantasties vir my om hier te wees. Moerse aanhanger van die storie. Die boere is groot. Ek moet sê ek het van die manne kleiner verwag. Ek self voel klein teen van hulle. Krip is baie soos kuite. Jy het dit of jy het dit nie. So al raad wat ek vir julle kan gee is vat lekker diep in jou hand, probeer omkom en jy het een kans om hom op te tel. So lok jou vingers so hard as moontlik en dan sit maar pyntoleransie. So druk deur.
Jy het 1 of 2 man of the matches. Ek dink op die sandsakke, Daniel, jy het vir my regtig uitgestaan. En dan maar die battle wat gegaan het tot by 140 tussen die twee overall vir die dag. Erik, jy was my die beste. Dames en here, die sterkste man op die planeet. Welkom by die eerste Boerseker Boeresportdag, waar die boere hierdie keer in spanne gaan moet werk om hierdie uitdagings te tackle. Ja, die ou tier stroop nog bietjie so. Ja, hy het ons laas jaar bewys dat hy kan doen, so ek is baie bly hy's in ons span. Laas jaar was lank terug, hè. Laas jaar was lank terug, maar ek sal maar my beste probeer. Nou gaan die boere kop aan kop krag meet teen mekaar by die Boerseker Boeresportdag. Die rooi span en die blou span gaan in 5 uitdagings teen mekaar krag meet. Doodloop, groot trek, hooihoop, dambou en saadsleep. Die boere pak nou hulle eerste uitdaging aan wat die doodloop is. Die boere gaan in spanne van 7 op verdeel en hulle gaan dan ook hulle vrouens kry om in die uitdaging deel te neem. Dit bestaan uit vinte om 'n 400 meter baan. Hulle gaan 'n aflosstokkie vir mekaar moet gee by elke punt en eindig by die wenstreep. En daar klap die boere toon, so vinnig vol energie spring hulle weg met hulle vrouens op hulle rug. Die eerste oorhandiging gebeur met die tire rol. Jy gaan daai tire moet reg ophou, mooi rol en natuurlik jou vrou op jou rug hou. Ek dink dis redelik die belangrikste. Oor na die kruiwastoot toe, jy kort goeie balans, goeie tegniek en goeie spoed. Oor na die hooihoop toe. Jy wil nie hê daai twinkies met daai hooihoop vang nie, anders is dit 'n harde val. Weer oor na die tire stoot toe. Bernard daar so 'n bietjie van die pad af. Maar hy doen die oorhandiging oor na Gerrit toe. Hierso weer oor na die kruiwastoot toe. Die rooi span het ongelooflike tegniek en ongelooflike kommunikasie. Die manne is ver voor. Vandag gaan die boere 2 keer om hierdie rugbyveld moet gaan, so dit is 800 meter. Maar dit gesê, daar is bietjie gewig wat bykom, natuurlik, om dit net so klein bietjie moeiliker te maak. En hierso begin ons nou die fiks van die onfiks en die tegniek van die nie tegniek afskei. Hierso met die rooi span ongelooflike spanwerk. Ek sal nie sê hulle is oorweldigend vinnig nie, maar hulle vat hulle tyd, hulle doen die tegnieke reg. Ja, snaakse handjies daarso deur JP de Klerk. En hier kom die rooi span, reg oor die wenpaal. Ongelooflike goeie werk, goeie tegniek. Well done aan die rooi span. Is nog wel iets, maar is lekker. Goed, hier is die stokkie van die wen. Boer teen boer, opponent teen opponent. Die volgende uitdaging is die groot trek. TikTok profiel teen die verdagte. Hier spring ons weg met die eerste kragmeet teen mekaar. Dis 'n kop-aan-kop kragmeet. So amper het Jannie van die blou span hom oorgetrek. Ongelooflike comeback hier die rooi span. Nou is dit tyd vir Christo hulle. Rooi en blou span en die blou span loop weg met hulle eerste wen. Lekker laag, die manne klou aan daai gras vas. Ongelooflike tegniek, ongelooflike dryf. Party van hierdie uitdagings het vir 'n paar minute aangehou want die manne wil net nie opgee nie. Nou 2 van ons sterkste manne, Daniel en Lucas. Albei soek hy wen. Beide lyk vir my kaalvoet, maar Lucas, die man met die energie, hy herinner my aan 'n klein pitbull, vol energie, hy loop weg met die wen. Ian en Marinus, albei baie hoog. Marinus mors geen tyd nie, hy word nie oortyd betaal nie. Marinus hardloop weg met die wen. Guggelvrug en Tuli Blok, Botswana teen Suid-Afrika.
Hierdie is altyd 'n grootjie. Lekker laag, een kaalvoet, een met tekkies. En is die man met tekkies wat wegstap met die wen. Nou tyd vir Kabous en Franco. Lekker laag, die manne klou. Hulle traai groot tree vat. Gerrit skree advies vir sy boetie Kabous. Hy wil seker maak die Blouspan stap weg met nog 'n wen. Baie geluk aan Kabous. Daai binkies wil nie meer werk nie. Nou is dit Karel Darwin en Sias Gryiling. Twee van ons hardwerkendste manne. Karel Darwin mors geen tyd nie. Hy trek vir Sias oor daai lyn. Hy's lus vir 'n bietjie melk. Ja, was lekker geweest, goed geweest. Erik de Jager en JP de Klerk. Beide kaalvoet. Maar dit is Erik de Jager wat gaan wegstap met nog 'n wen vir die rooi span. Maka Croft en Marlou maak mors nie tyd nie en hy laat dit maklik lyk. Junior Burger en Jan Hendrik Snyman. Junior Burger vat al daai ondervinding van die rugby daar en hy trek vir Jan Hendrik oor. Alwyn en Denys. Kom ons kyk, beide baie laag, beide soek hierdie wen vir hulle span. Die blou span, Gerrit en Jannie soek dit meer as die manne wat kompeteer. Die manne soek nog 'n wen en daar kry hulle hom. Louis Grey, Bernard Erasmus, die weerlig afleier, lekker lank. Kom ons kyk of Bernard met daai sterk bull chassis hom oor die wenpaal kan trek en dit is presies wat gebeur. En een vergees blikkeel van seisoen 1 teen Gerrit. En ek dink die Brandewyne het al klaar geloop teen daai tyd. JW kon niks doen nie. Stamina en spanwerk word nou uiters getoets in die boere. Dit is tyd vir saadsleep. Hulle gaan 20 sakke saad op 'n waantjie moet laai. Die boere gaan dan moet saamwerk om beide die bakkie en die waantjie oor die wenstreep te trek. Dis lekker hoor. Trek is kom maar die hardloop. Nee, is 'n Ford, hy is nie swaar nie. Op julle merke. Gereed. Die volgende uitdaging vereis deursettingsvermoë, goeie kommunikasie en goeie stamina. Dit is hooihoop. Awesome rock aluminum. Hierdie moet binne toe kom. Het gaan lekker. Aan die gang. Response wen. Halfway. Amper daar. Gooi op. Ek het ingeskryf vir die nie.
So ons maar begin met 'n breër basis onder en om piramideskema half ingewerk en hier in die laaste minuut het ons maar net besluit om bal op bal op bal so hoog as moontlik te pak en dit het gewerk. Spanwerk en goeie kommunikasie gaan die boere nou moet wys. Dit is tyd vir dambou. Haal die swart pype af, haal die swart pype af. Ek dink ons gaan een man boutjies insit binnekant en aan die ander ene gaan die nat opsit aan die buitekant. Tot as jy klaar te begin sit. En dan gaan die ander man net pak, ja. Pressure is aan. Kom, druk hom deur, joh. Nee, ek dink die spanwerk is warm. En ek dink ons het redelik voor die tyd mooi voorberei. So daar's 'n paar shot callers en daar's 'n paar manne wat werk. Lyk of ons besig is om te wen. Ek dink ons is redelik nek aan nek hier. Julle raak agter, julle moet begin voet optel. Nee, as ek nou 100% moet sê, rooi span is verseker voor. Nee, ons is definitief voor. Ons voel heeltemal voor. Druk om. Volgende. Hy't maar 'n laaste skroefie. Dis vas ons klaar. Hey! Hierdie dames klaar. Dit was lekker, spanwerk het baie mooi gewerk hierso. Elkeen het geweet hy moet doen, elkeen het geweet wat van hom verwag word. En ek moet sê dis lekker as almal met mekaar kommunikeer en weet wat sy doel is en sy plek is en dit het net gevloei toe gaan ons. Die rooi span het die blou span pak gegee. Soos altyd. Na 'n lang dag van uitdagings het ons toe besluit om die boere in 'n ysbad te sit sodat daai lywe goed kan herstel. En ek en Jan besluit toe ook om saam in te spring. Kom Shakiri is koud. Met ys. In die volgende episode gaan die boere in 'n moereboerie kompetisie deelneem om te kyk watse span maak die beste boerie. Die boere se skietvaardighede word ook getoets saam met wêreldbekende vegter JC Lamprecht.